Goeienaand en baie welkom by die Bulletin. Goeienaand, die begroting bied 'n bietjie verligting vir vuisvoos belastingbetalers. Kleinskaalse daggebore in die Oos-Kaap is hoopvol dat die kommersialisering van die bedryf hulle lewe kan verander. En 'n voorste tennisspeler word sonder seremonie uitgeboonder by die ATP 500 toernooi in Acapulco, Mexico, weens wangedrag. Voorlopige verligting vir belastingbetalers, staatsbeheerde maatskappye wat oor die vingers getik word, beter as verwagte belastinginvordering en die verkoop van Eskom bates om skuld te delg was van die kernpunte in die minister van Finansies en Godongwana se eerste begrotingsrede in die parlement. Godongwana het ook die voortslepende korrupsie in die land veroordeel en uitgestippel hoe beleggings in infrastruktuur bespoedig gaan word. Die tesourie verwag dat Suid-Afrika se ekonomie vanjaar met 2,1% sal groei. Om tred te hou met inflasie is persoonlike inkomstekerwe en kortings met 4,5% aangepas. Die belastingverligting ter ondersteuning van ekonomiese herstel bedra altesaam 5,2 miljard rand. Die belastingvrye drempel vir Suid-Afrikaners jonger as 65 is verhoog tot R91.250. Die drempel vir belastingbetalers tussen 65 en 74 jaar is nou R141.250. Diegene van 75 en ouer betaal eers belasting as hulle meer as R157.900 verdien. Households are still under financial pressure and are coping with higher obligations, the effects of COVID-19 and increased fuel prices. Now is not the time to increase taxes and put the recovery at risk. Accordingly, we have decided to keep money in the pockets of South Africans. Vir die komende boekjaar word belastinginvordering op R62 miljard meer beraam as 4 maande gelede. Geen brandstofheffings vir diesel en petrol sal die komende boekjaar geskied nie. The inland petrol price breached R20 per litre. The high price has put pressure on the cost of transport, food and other goods and services. To provide some relief to households, no increases will be made to this general fuel levy and petrol diesel for the 2023. Aksies op tabak en alkohol gaan wel tussen 4,5 en 6,5% styg. Aksies op bier en sider styg met 11 sent, wyn met 17 sent en vonkelwyn met 76 sent. Harde hout kos voortaan R4,83 per bottel meer. 'n Pakkie sigarette sal jou R1,03 meer uit die sak jaag en sigare R6,77. Government also proposes to introduce a new tax on vaping products of at least R290 per milliliter from 1st of January 2023. The rationale for that is not part of the tax system now. We've got to go through the processes required by law of consultations and all of the. I would have preferred to introduce it today. A new tax would also be introduced on beer powders. After 3 years of no changes, the health promotion levy will be increased by R2.31 per gram of sugar. Die maatskappybelastingskoers word met 1 persentasiepunt afwaarts aangepas van 28 tot 27%. Ook word daar alles in die stryd gewerp om verdere kredietafgraderings af te weer. Dit is 'n baie markvriendelike begroting gewees. Maar ek dink daar's heelwat risiko in terme van die bestedingsuitgawes kant, lae bestedingsaannames ten opsigte van die staat se loonrekening en natuurlik ook die COVID grant wat eindig in Maart volgende jaar. So daar is risiko in die begroting, maar ek dink dat oor die algemeen behoort graderingsagentskappe ons nie verder af te gradeer nie, want ons het heelwat ver gevorder in terme van fiskale risiko. Die minister het voorts gesê Eskom moet met 'n omkeerplan vorendag kom om sy skuld te delg wat die verkoop van bates kan insluit. Ander staatsbeheerde maatskappye is ook gewaarsku om geen verdere reddingsboeie te verwag nie. In die stryd teen korrupsie beoog die tesourie om die regering te steun in sy stappe om die gesondheids- en onderwyssektore 'n hupstoot te gee. Dit sluit in R24,6 miljard vir provinsiale onderwysdepartemente en R76 miljard oor die mediumtermyn vir werkskepingsprogramme. Godongwana se begrotingsrede het gemengde reaksie ontlok van oppositiepartye in die parlement.
I do think it was an opportunity lost, although we do believe that the narrative is the right one. So he is speaking in the right way. He now needs to walk the right way. He needs to put the money where the president's mouth is. Obviously, it's a concern that a government can be able to have its focus wrong to the point where they have a revenue of 182 billion rands. But the good thing is that it's being used to make sure that, for an example, that we don't pay tax. The fact that there's going to be no fuel levy increase is a plus. We're most likely going to end up paying more than half, like R1 trillion into debt services in the foreseeable future within the current medium-term expenditure framework, and that is problematic, and we are not inspired at all, and the people of South Africa must never be inspired by this budget because it is not giving any hope to the people of South Africa. We also welcome the fact that there is no increase in the fuel levies as well as the road accident fund. That is also some relief for all the motorists. And the last thing is also the decrease of 1% in tax for businesses and companies. We believe the usage of the 180 billion rand tax windfall to partially address the escalating public debt and debt service costs is to be welcomed, as well as using that partially to fund the extension of the COVID-19 social distress relief grant, which is very necessary. This is the worst budgetary speech that I've ever heard over the past 25 years. I had thought that he would come up with a very clear economic capacity plan. He has not done that. En om sin te maak van die begroting gesels ons nou met Elna Moolman, 'n ekonoom van Standard Bank. Welkom Elna. Goeienaand. Wat beteken vanjaar se begroting vir belastingbetalers? Ek dink die grootste direkte impak gaan wees in terme van die inkomstebelastingtariewe wat met inflasie aangepas. Met ander woorde, jy gaan waarskynlik of 'n bietjie minder belasting betaal, of as jy 'n verhoging sou kry die jaar, dan sal dit daarin beteken dat jy nie dan in 'n hoër kategorie sal val en dus meer belasting sal betaal nie. En mense sal natuurlik ook agterkom dat die belastingverhogings wat daar wel is, kleiner is waarin ons gewoond was. En dan dink ek is die langer termyn prentjie wat 'n mens nou nie dadelik in jou sak voel nie, een waarin die regering seker die sterkste sein nog gegee het, dat hy nie beplan om belasting in die toekoms op te sit nie. Met ander woorde, hy het nou vir die eerste keer erken dat die jare waarin hy belastingverhogings toegepas het, hy eintlik nie soveel inkomste daaruit gekry het soos verwag nie. En hy het dan nou baie duidelik gesê die plan is om nie verder in die mediumtermyn belastings op te sit nie en eerder op ander maniere probeer om die fiskale posisie so 'n bietjie beter te kry. En dit blyk dat die begroting oor die algemeen goed ontvang is, veral die twee grootste heffings of brandstofpryse wat onveranderd bly. Absoluut, en ek dink die regering het die punt gemaak dat dit die eerste keer sedert 1990 is wat beide hierdie twee heffings onveranderd bly. Die regering is natuurlik sensitief daarvoor dat brandstofpryse op hierdie stadium in die eerste plek baie hoog is en in die tweede plek enige van hierdie verhogings 'n geweldige impak op die breër ekonomie. Dis nie net die verbruikerssak nie, maar die breër ekonomiese insetkoste gaan op. Wat ook interessant is die regering daarna verwys dat hy oor die algemeen wil kyk na die samestelling van al die heffings op die brandstofprys en die totale samestelling van daardie prys. En Tesorie verwys daarna dat hulle dink daar is 'n ruimte dat ons 'n verlaging kan sien as ons nou baie mooi gaan kyk na die samestelling van hierdie prys. Hulle praat van 'n paar jaar wat dit sal duur, maar dit is natuurlik baie bemoedigende nuus. En net so vinnig, wat is een positiewe aspek en een negatiewe aspek vinnig net so 'n netedop? Ek dink die positief is, ons het baie meer inkomste gekry as wat ons gehad het, ons het dit baie sinvol gebruik. Ek dink die negatief is, dat daar 'n paar groot risiko's is, wat ongelukkig nie deur hierdie belasting uit die weg geruim is nie. Ons dink hier aan Eskom se skuldvlak, die sosiale welvaartstoelae dalk nog sal moet verhoog, en dan natuurlik die regering se loonrekening waar ons bekommerd is oor moontlike verdere stygings. Dankie, dit was dan Elna, dit is van Standard Bank en dit is aan die einde van ons begrotingsdag. Die Hooggeregshof in Pretoria het die versoek vir 'n 2 maande verlenging aan die kommissie na staatskaping toegestaan, asook president Ramaphosa se uitstelversoek om daarop te reageer.
In hofstukke sê die kommissievoorsitter, waarnemende hoofregter Raymond Zondo, dat die finale deel van die verslag, asook die bevindings wat met Eskom, Bosasa en die Staatsveiligheidsagentskap verband hou, teen 28 Februarie aan president Ramaphosa oorhandig sal word. Die sluiting van die Gupta bankrekeninge, die regeringsreaksie, die Estina suiwelprojek, parlementêre oorsig, die SABC, ANN7 en EOH Network Solutions maak deel uit van die finale verslag wat op 30 April bekendgemaak word. In die Bloemfonteinse Hooggeregshof is die borgtog voorwaarde van die bestuurshoof van Oudtshoorn en mede-direkteur van Nolani Beleggings, Ronika Raghavan, om persoonlike redes verslap. Raghavan is een van die beskuldigdes in die 24,9 miljoen rand wat die Vryheidsdepartement van Landbou betaal het vir 'n uitvoerbaarheidsstudie vir potensiële boerderyprojekte in die provinsie. Die beskuldigde het vlugtig in die hof verskyn waar die saak tot 24 Junie vir 'n voorverhoor uitgestel is. Die Afrikaanse remkletser Ricardo Makado, beter bekend as Ricky Rick, is vroeg vanoggend in Johannesburg oorlede. Die 34-jarige se heengaan het die plaaslike vermaaklikheidswêreld geskok. Die sanger is bekroon vir liedjie van die jaar by die Metro FM toekennings, asook SA Hip-Hop toekennings vir beste manskunstenaar, album van die jaar en beste hermenging van 'n liedjie. Makado het voorheen sy stryd teen depressie met sy aanhangers gedeel. Hy laat sy vrou en 2 kinders agter. In die buiteland in Australië het wydverspreide oorstromings in die Sunshine Coast paaie laat oorstroom. Vloedwater het tot 1,4 meter in sommige dele gestyg, paaie bedek en voertuie gestrand gelaat. Reddingspersoneel is ontplooi om met soek- en reddingspogings te help. Die lijk van 'n vrou is in 'n oorstroomde voertuig gevind en 10 mense is as vermis aangemeld. Na 'n hoë vlak veiligheidsmagvergadering is 'n noodtoestand in Oekraïne afgekondig, terwyl Rusland sy diplomatieke personeel uit die land onttrek. Die jongste sanksies deur die VSA teen 2 groot Russiese finansiële instellings, VTB en die Militêre Bank, sny finansiering vir Rusland af. Sanksies is ook gehef op die Russiese elite en hulle families. Die optrede volg na president Vladimir Putin vroeër die week 'n dekreet van onafhanklikheid vir 2 wegbreekstreke in die ooste van Oekraïne onderteken het. Duitsland se reaksie was om nie die Nord Stream 2 gaspypleiding goed te keur nie. Dit is Europa se mees verdelende energieprojek met Rusland. Die Nord Stream 2 is ontwerp om dubbel die hoeveelheid gas na Duitsland te vervoer en ook die Oekraïne as tradisionele deurgangspunt te omseil. Amerika en Oekraïne is gekant teen die projek wat Europa se energieafhanklikheid van Rusland versterk. Dit sal ook Oekraïne van deurgangsgeld ontneem en die land weerloos laat teen Rusland. In Kaapstad het die Tygerberg Hospitaal die eerste staatshospitaal in Suid-Afrika geword wat robotondersteunde chirurgie gebruik. 3 operasies is reeds uitgevoer as deel van hulle chirurgiese robotprogram. Die robot is een van 2 wat deur die Wes-Kaapse regering aangekoop is. Die Da Vinci XI chirurgiese stelsel bied chirurgie gevorderde gereedskap om moderne robotiese minimale toegangschirurgie uit te voer. Dit is die eerste vir openbare gesondheid in Suid-Afrika. Die Da Vinci XI-stelsel sal na verwagting die wyse waarop gevorderde operasies uitgevoer word op sy kop keer. Die feit dat dit voorwerpe tot sowat 10 keer kan vergroot, kan operasies meer akkuraat uitgevoer word met die RD-beelde wat op die skerm vertoon. Die stelsel wat 'n ingeboude angiogram-tegnologie het, gee chirurge 'n gevorderde stel gereedskap waarmee hulle operasies kan uitvoer. Dis 'n groot voordeel vir die pasiënt en ons kry baie minder komplikasies en die lewenskwaliteit na die chirurgie is baie beter want ons kan soveel beter sien. Pasiënte sal baat vind by die minder tyd op die operasietafel, kleiner wonde en minder komplikasies na operasies. Om so 'n stelsel in die staat te kry, ons het regtig gedink ons sal nooit so ding kry nie. En ook om 'n stelsel te kry waar die pasiënte doen baie beter. Veral as jy chirurgie doen waar daar baie komplikasies gewoonlik is en vir ernstige toestande soos kanker. Nou kan ons die stelsel gebruik om die pasiënte vinniger huis toe te stuur met minder komplikasies. Die 62-jarige Lorraine Gys was een van die eerste pasiënte waarop geopereer is met die hulp van die Da Vinci XI-tegnologie. Sy is verlede jaar gediagnoseer met fase 2 kolonkanker. Na die operasie het ek goed gevoel, ewen vandag ook.
Maar vandaag voel ik nou een beetje pijn. Maar zoals gisteren heb ik heel goed gevoel, want ik heb nou heel dit geleden niet bewegen. En nou vandaag met die beweging voel ik een beetje. Maar niet dat erge pijn. Die Weskaapse Departement van Gesondheid sê hy het byna 40 miljoen rand belê om elk van die 2 Da Vinci robotte aan te koop, een vir Tygerberg en een vir Groote Skierhospitaal. We thank the surgeons for being able to do this, but what is important is about the surgical operations that have got a backlog because we're focusing on the COVID. Die opleidingsprogram om die robot te gebruik is intensief, 30 ure met 'n simulator, toetslopies, vaardigheidstoetse en verdere opleiding in die buiteland. Oor die volgende paar weke sal ander departemente soos urologie en ginekologie ook van die Da Vinci gebruik maak vir onder meer operasies vir nier- en blaaskanker en endometriose. Vanessa Puna, SABC, Kaapstad. Later in die nuus, kleinskaalse daggaboere in die Oos-Kaap hoop op 'n beter toekoms na 'n aankondiging deur president Ramaphosa. Ons gaan voort met die bulletin. Kleinskaalse boere wat dagga in die Oos-Kaap verbou, is hoopvol dat die voorgestelde kommersialisering van die bedryf hulle lewe kan verander. In sy onlangse staatsrede het president Cyril Ramaphosa gesê die bedryf het die potensiaal om 130.000 werksgeleenthede in die Oos-Kaap te genereer. Die verbouers soek 'n duidelike verdelingsplan met gemeenskappe wat reeds 'n inkomste verdien en families moet onderhou. Dagga en hennop is bekend as die groen-goue blare van Pondoland. Inheemse Daggakwekers verbou die plant al vir jare en amper elke huishouding in Amaslaleni verbou 'n hektaar of 2. Dit is onwettig en talle het reeds jare agter tralies deurgebring weens daggahandel, maar dit bly hulle enigste inkomste. Ek was menigmaal 'n slagoffer. Ek was in Lesotho gearresteer, in die Vrystaat, in KwaZulu-Natal, in Lusikisiki en ek was ook gearresteer in Nyandeni. Ek is 'n toegewyde daggakweker en al my kinders is grootgemaak en opgevoed deur die daggakwekery. Armoede en honger is alomteenwoordig. If this cannabis can produce oils, can produce medicines, can produce food supplements, those factories must come closer to our people because we believe they will benefit more if those factories can be closer to them. Die kleinskaalse boere sê hulle wil graag deel wees van die vernuwingsprojek en hoop vir programme waar hulle ander vaardighede asook ander boerderymetodes kan leer om beter oeste te verseker. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5 vanmiddag sterker teen die vanaand vir geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die prys van goud en platinum was teen die sluiting van die JSE hoër en die prys van Brent olie laer. Ons het ongelukkig nie die pryse van landbougewasse betyds van die JSE ontvang nie. Die afgetrede katholieke priester, skilder en skrywer Cyril Axelrod sê organisasies wat met gestremdes in die land werk, moet hulle dienste na die doofblinde gemeenskap uitbrei. Axelrod het pas sy 3de boek bekendgestel. Hy is in 1942 doof gebore en het sy sig geleidelik verloor nadat Usher-syndroom 40 jaar gelede by hom gediagnoseer is. Sy jongste boek, getiteld Still on that Journey, is daarop gemik om 'n groter begrip te skep van wat dit is om doofblind te wees. Die boek is 'n blik op 'n lewe van donkerte en stilte, maar ook een van buitengewone prestasies en ondervindings. Cyril Axelrod is al vir langer as 20 jaar doofblind. It took about 20 years. It took about 20 years to become fully blind. Larry and I went to the eye specialist. And I sat down, I thought and thought. I said to him,
born I was deaf. born deaf. Deafness was a gift from God. Therefore, I believe my future blindness will be another gift from God. Axelrod het al na verskeie vaste lande gereis om gestremdes toe te spreek. Tefsa in die Oos-Kaap sê daar is baie min bewusmaking en erkenning vir die doofblinde gemeenskap in Suid-Afrika. Many of the deafblind within South Africa, the guides that they have to give up their full-time job to assist. There's no also support grant or funding or any assistance for the deafblind assistance within South Africa because it's not recognized. And I think there is it's very few, and many of the family members become guides for a deafblind person. But to have the financial support for the guides, there isn't really that much in South Africa. Met sy unieke sin vir humor, sê Axelrod, sy volgende boek mag dalk net vol grappe wees, terwyl hy sy reis voortsit in 'n meestal donker en stil wêreld. Vanessa Puna, SABC nuus, Kaapstad. Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Vanaand verwag ons in die oostelike deel van die land bewolkte weer en dan sal dit ligte reën wees in die noordelike dele van Suid-Afrika, Limpopo, Mpumalanga, KwaZulu-Natal en dele van die Oos-Kaap. Verder sal dit mooi weer wees in die Noord-Kaap. Môre sal die reën uitbrei na die Oos-Kaap sowel as die Wes-Kaap en 'n waarskuwing vir weggelveldbrande in die sentrale en noordelike gedeeltes van die Noord-Kaap. Dan ook miskolle allangs die Weskus sowel as die Ooskus van Suid-Afrika. Nou kyk ons na temperature en die maksimum in Pretoria 29 en Kalten eniging 28 en dan in Spring 27 grade Celsius, mooi weer vir die hele provinsie. Nou in Limpopo, daar kyk ons na iets wat warmer temperature, Musina 33, gedeeltelik bewolk, dan sal dit ook nat wees oor Lephalale, Tabazimbi, Bella, Mokopane en Polokwane, waar die maksimum 30 sal wees, Phalaborwa bloedig warm 34 grade Celsius. Nou in Mpumalanga, daar sien ons ook reën wat uitsak in Leidenburg, 26 is die maksimum, Sekunda 28, Standerton 14 op tot 29 grade Celsius. In KwaZulu-Natal, allangs die kuslyn waar dit reënerig sal wees in Durban 28, Ladysmith 32, Kokstad 13 op tot 25 grade Celsius. Nou in die Oos-Kaap hier langs die kuslyn waar dit reënerig sal wees, veral hier by Oos-London 28, Klabega 'n paar druppels wat daar kan val en die maksimum is 26 grade Celsius. In die Wes-Kaap, in Klein Willem 33 bewolkte toestande daar, Hermanus 25 en die maksimum vir Kaapstad sal 27 wees. Dit is wat ons te wagte kan wees. Ons kyk nou na die Noord-Kaap, onthou dan ook die waarskuwing wat bestaan vir weggelveldbrande oor die sentrale en noordelike gedeelte, veral oor die gebied van Appington 35 en dan langs die kuslyn Springbok is die maksimum 29 grade Celsius. In die Vrystaat, daar kyk ons na temperature in Kroonstad van 32, Frankfurt nat, maar warm 30, Bethlehem 29 en dan die laaste provinsie is Noordwes. In Mahikeng 32 gedeeltelik bewolk en dan verwag ons ook reën in Potchefstroom en in Rustenburg en daar is die temperature 33. Dit is aan al van die weerdiens. Tot ziens, tot weerziens.